Ja, wie ist es? Kommen! Goeiedag, ek is op soek na mevrou Sarie Williams. Wat sê die meneer, wie is jy? Anton van Tonder. Van Tonder? Tonder. Tonder, meneer van... It wasn't matter. Kan ek maar inkom, mevrou? Kom meneer, luister, ek kan vannacht praat. Ouma Sarie, ek gaan nou nie doekies omdraai nie. Ons wil baie graag... ding oor jou lewe, jy weet, goeters wat jy sê, dinge wat jy doen deur die dag. Ons wil 'n paar kameras in jou huis opsit en dan wil ons 'n TV-program daarvan maak. Wil jy van my op die TV sit? 110%. Is te kort kennis van meneer, sorry man, ek is baie skaam vir ook. Jammer is jy vir my nie man, sorry. Is nou weer jammer dat jy die vergoeding en al die... Meneer Ska, mense probeer nieuwe dinge, kom sit hier. Jy praat hier recht, jy kan sy joke vat hier, kom hier, sit daar. Maar hy na! Sorry. Kom hier, kom hier. Die is meneer Verwonder. Hy gaan vir ons op die TV sit. Ek is altyd camera ready. Kijk, kom staan, wees vir hom so aso. Wees vir hom so. Kijk, meneer, hoor hier, ek wil voor Barak klinkie, maar hoeveel is die financie hele bezigheid van die TV story? Ons kyk nou so R500 per persoon. Per dag. Dat is mooi! Morgen, sê morgen, my vriendin. Morgen, meneer. Ek sien daar so'n smaat kar hier buiten, meneer sy kar. Is dit jou bief? Ja, meneer. Dis nou great. Luister, ons doen een show oor Ouma Sarie se lewe. Wil jy betrokken wees? Is dit TV-show? Ek wil al die jare nog op die TV gespeel het. Wat is die pijn? Julle, R300 per dag. Ja! Meneer, dat is mooi! Nee, dit is nodig, ja. Morgen. Waar we gaan die meeting? Is dit ook jou kleinkind? Hy bly achter my Wendy, as my betaal nooit rentie, meneer. Nou, dis perfect! Luister, ons doen een TV-show oor Ouma Sarie se lewe. Ons wil graag jy moet deel wees van het teen vergoeding natuurlijk. Op TV? Meneer, ek as in soos jin. Maar meneer, mag ek vraag, hoe lyk jy celery? Julle R200 per dag. R200 per dag? Jou alleen, ja. Dis mooi. Wij kan al wat oorblik, dan is die papier weg. Nee, Ouma Sarie, nee, jy hoef te teken sy contract. My vader, meneer Verwonder, jy sê nie te goed aan die. Asom, my dankie, oom. Sis, swikker, shut up, ons soosiepie. Jy kan R100 kreeg dag, jy is ook in. Yes. R100 dag, vir die TV. Yes, R100 dag, hoi. Oh, somehow nie, man nie, my king. Shut up. Weens jylle getrouwe ondersteuning en liefde, bring het vir my een riem onder die hart om met trots aan te kondig dat daar binnenkort een officially Ouma Sarie TV show gaan wees op E-TV Extra. So weer eens, baie dankie aan jylle, die Sarie Nation. Inkosi sikeli. Hey. Jy moet my rent betaal.